Welkom, welkom by Zel's Daily Dish. Ek het pyjamas aan, want ek het geswem en omdat ek 'n skippie aan onder my kostuum dra, wou ek piepie en dis te veel om aan en uit te trek. Toe gryp ek sommer net dit. So excuse the dress wear. It is my house. Do what you want. Kom ek wys julle wat ek gemaak het om te eet. Dit wat ons vanaand eet, eet ons môre weer. Because it's hot and I'm lazy to cook dinner. Want this kitchen of mine is like 10,000 degrees. I be sweating. Kom ek wys julle. Mengelslaai. Obviously. It is my favorite. 'N Slaaitjie. Ek sal my lewer op die swartmark verkoop net om te kan slaai eet. I kid you not. 'N Aartappelslaaitjie. Julle weet ek het al 'n video gepost. Ek kook my aartappels vir 30 minute en dan sit ek my eiers bo op die aartappels, kook dit vir nog 10 minute. En voilà. Perfectly cooked egg en sagte aartappels. En dan gee jy jou beet bietjie pak sla, wiksie wiksie, gaan die deksel oop. Ek wil kyk, as ek nou weer geldjie het, wil ek beet koop en dit self inlê. Dalk is dit net cheaper. Wat vir nou? Het ons sommer 'n botteltjie beet. Soos julle enige raad het vir beet inlê, please let me know. Gooi my DM, gooi my recipe, dan maak ons 'n video. En ja, ek sit vir Sissie net 'n klein bietjie vleisies in. Want meeste van die dae wil sy nie vleis hê nie, sy eet dit nie. So daai is net vir die wis en die onwis. So moenie vir my kom in die comments nie, want sy hou nie regtig van vleis nie. Mag julle geseënde dag hê, be blessed. Like, comment, follow, share. Al my details is in die bio. You know the drill. Klik, klik, klik. Bye.